Ek verlang, ek verlang na die soutsee ruik. Ek verlang, oh ja, na die koue suid. Die suidooste wind en die wisselvallige reën. Ek weet, ek weet, ek weet, ek weet. Ek weet ek's nie die enigste een. Mama, vat my huis toe. Mama, roep my tuis toe. Oh, sing vir my, kuma, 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 kuma. En sing, daar kom die Alabama, die Alabama kom oor die see. Daar kom die Alabama, die Alabama kom oor die see. Mama, Ja, my kind. Oh mama, kan jy my hoor? Oh mama, oh ja, ek verlang my toe. Ek is Clara Matthijsse, woonagtig op die oomblik op die hawe. As daar enige vrae is, bereid om te antwoord. Okay, dankie mevrou. Ek is nou MK Vyver, hoor. Ek wil graag weet wanneer en waar was mevrou gebore? Ek is gebore in Calvinia in die Handam. Ek sal sê ek was gelukkig. As kind neem ons mos nie, kyk ons so baie rond vir verkeerde dinge of wat ons geplaas soos kan speel, was dit vir ons die beste. Ek het hier aangeland 1980. Toe ek hier kom werk as huishulp. En hier het ek my man ontmoet en toe getrou 1983. In Calvinia het die mense maar baie baie swaar gekry. Daar was glad nie werk nie. Dis maar huishulp en dis bevoorreg was om onderwys of te verpleeg. Dit was die mense wat die sente verdien het. Dis die meeste ons maar pad te gee daarvan af, want daar was nie werk vir jou as jong mens en jy kon nie skool gaan nie. As gevolg geld was nie daar nie. Nou het julle nou baie voorregte. Om verder so julle kan nie het verskoning gebruik. Julle kan nie verder geleer het nie, want alles is daar vir julle. Maar toe kom in die Weskus, toe sien ek dis lewe in die baai. Okay. So as ek reg as ek sê, een van die myn redes dat mevrou hiernatoe verhuis het is die werk. Omstandighede, Okay. definitief. Okay. Goeiedag, sê mevrou, ek is Klemmerin Matthijsse. As ek nou vir u kon vra, hoeveel jaar het mevrou om en by in daai By die eerste dame het ek gekom werk 4 jaar. En toe gaan ek net oor na die volgende generasie toe. Daar het ek gewerk 38 jaar as huishulp en ek het klaar gemaak daar op 70. En ek's nie spyt nie, baie kyk neer op as jy op die huishulp, maar ek was bevoorreg toe klaar is om 'n huis te bou. Klakkie girl. Plek. In Midwest was die plek, dit was nou 'n plek vir engel op aarde. Ons het lieflik daar gebly, groot verskillende families, maar het was soos een. Was baie, baie gelukkig, veral vir die kinders, hulle was veilig. Swemdistansie was 15, 3 of 20 meer, sy loop tot by die water, waar sy bly, so te sê, gebly op die strand, en het was lieflik. Maar ongelukkig as gevolg dat ons met pad gee daar, was baie was meeste baie ongelukkig, want almal was so nou haast, maar almal was nou haastig eintlik na die kan jou eie huis hê. Min weet en hulle gaan na vuurhoekie boksies toe. Ek was een van dies wat besluit het ek gaan nie, dis hoekom ek hier is op die hawe. En sover het almal wat gegaan het, teruggekom na my toe gesê hulle spyt, hulle het gegaan vir Midwest so laat. Want ek het laaste alleen daar gebly, ek wou nie gaan nie. Ek wou nie, maar uiteindelik toe plaas hulle my. Toe sê hulle ook vir my, fabriek het gesê, ek is 'n probleem. Omdat ek nie wil gaan nie, toe sê ek, dis 'n hele probleem. En hulle het my hier gesit op die hawe en ek is baie, baie gelukkig. Ek is woonagtig nou hier vir 24 jaar. In Midwest het ek 18 jaar gebly, toe moes ek haar pad gee en ek is op die hawe, is ek nou 24 jaar. Baie dankie. En baie My naam is Henry Martin Kans. Ek is gebore in 1953 in Paternoster. Meneer, kom maar nog. Ek het skool gegaan tot 1969. Toe ek gaan werk by die winkel. Van die winkel af, van die hotel. En daar het ek 'n barman gewerk. Tot ek die hotel gelos, tot ek aan die visfabriek gewerk in Paternoster. Vir 8 jaar. Toe die fabriek opbreek, is daar nie werk nie. Toe kom ek Sandalina by toe. Hy was 1977. Toe het ek gewerk in die aanlegfabriek. Aanlegfabriek. Vir 8 jaar. Alright, toe het hulle gesê, as er retrench, as jy nie werk nie. Toe het ek werk gekry as 'n kontrakteur aan die Kaap, in Bellville. Daar het ek 4 jaar gewerk. Na die kry ek weer 'n kontrak werk hier so in Sandalina by, as painter. En so het dit aangegaan. Tot na 60. 65. Toe is ek klaar met werk. Toe was ek maar hier by die huis. Sit maar hier so by die huis. Oh, ek het rugby gespeel. Vertel ons 'n bietjie oor die rugby en die Vertel ons hoe was dit daai tyd? Ek het eers op Paternoster gespeel. Op skool het ek daar gespeel. Na skool het ek weer daar gespeel. En toe kry ek maar die werk alleen in West Point. Toe kan speel ek Young Swallows. Young Swallows, ja. Young Swallows. Dit was hulle eerste naam geweest. So wat van waar van watter plek was Young Swallows geweest? Van Laingville. Van Laingville. Vertel ons aan Young Swallows, wie was die main manne daar, die rugby manne wat pyn Ja, gespeel voor het? George Williams. En toe sê Bless. Alright, ek het so klein soos ek hier is, het ek first team gespeel. Nee, daai daar was lekker geweest. Toe het ek gegaan Langebaan toe. Toe het ek vir Spring Roses gespeel. Ek het so 2 jaar daar gespeel. Trek ek maar weer Paternoster. Toe ek speel ek weer op Paternoster, want toe begin oud raak, toe sê ek nee. Ek los maar die spelerij. Want hy tyd was het, jy kan nie net touch aan 'n man nie. Hy tyd was het geduik geweest. Die duikie mense. Ja, ek het by Janabai saam 10 3 weke gespeel. Ek dink 'n maand, amper 'n maand terug, 'n paar weke gelede oorlede daar in Engeland. Oh ja, ek het gehoor hy is af, hy is nog hier. Ja. Nou vertel 'n bietjie vir ons. Men het met en ek het met 10 hom gespeel. Ja. Nou vertel 'n bietjie vir ons van so 'n wedstryd wat Mennetjie onthou nou. Waar Mennetjie nou 10 green gespeel. Hoe 'n man was. Nee, hy was 'n vrasman geweest. Hy was 'n vrasman geweest. Ek kan hom nie hier onderteken. En ek baie weg van hom. Ek het hom hier geteken, ja. Maar weet ek, nee, hy val. Maar hy was 'n goeie speler geweest. Ek is nog weg met oor nou net te trade vandag. Hulle kan net krop en goeders. My naam is Marcia Rosant. Die doel van hierdie onderhoud is om gemeenskappe weer te verbind met hul geskiedenisse, deur die storievertelling en die stemme, herinneringe en alledaagse helde te vier wat ons dorp gevorm het. So, wat is u naam en van waar Waar is u gebore? Ek is Minnie Maria Williams. Ek is gebore in Soutrivier in die stad en op die 7de van die 10de maand 1945. Hoe was u kinderjare? Ons het die ouers gehad, ons kinderjare was maar baie, baie swaar. Want ons was baie arm, my ma moet maar vir ons gaan werk het. En ons het van Soutrivier afgetrek, Kuilsrivier toe. En daar ons nou kan ek nou in 'n klein huisie in Kuilsrivier gebly. Die plekkie wat ons gebly het was Boskamp. Het was 4 huisies en ons het daar in die bos gebly. Het was heerlik gewees om te speel aan die bos. Ons het 'n aerial gehad dat ons in die boom geklim het, maar ons het ons nou afgery met die pyp. En dan ons bure was ook 'n ander tannie. My ma was baie siek en toe, sy het agter ons gekyk. Ons het elke Sondag na die Apostoliese kerk toe gegaan. Ek kan dit baie goed onthou. Maar die vrou was baie lief vir ons gewees. En kan nog nie skool. En ek het skool gegaan by St. George's School in Kuilsrivier. En daarvan het ons toe weer getrek Elsies rivier toe. En daar het ek by die hoërskool het ek was nog hoërskool toe. En toe het ek die skoene gehad, en toe kan ek nie by die hoërskool nie toe. En my skoonsister, my broer se vrou, toe moet ek by die missies gaan werk. En toe verdien ek, maar ek lag nie. Toe verdien ek R2 in die maand. Nee, die jare was baie, baie swaar gewees. Ek moet sê, ek het swaar jare gehad. En toe is ons weer terug Kuilsrivier toe getrek. En daar het ek nog by Firgrove gewerk, by 'n vrugtefabriek. Hoe was die jare tydens apartheid? Nee, die apartheid jare was baie swaar. Ons as kleurlingmense het verskriklik swaar gekry. Ons het maar gelewe van die krummels op die tafel, kan ek onthou. Want ons moet destyds mos baas en missies gesê het. Ja, baas, nee, baas. Ons moet maar vir alles onderdanig gewees het. Ons was ook uitgesit daar wat ons langs die treinspoor gebly het. Laat die wit mense daar kan inkom. En ek was in daai jare wat die sent ingekom het. Penny was 'n sent. En 2 pennies was 2 sent. En van die 10 rand. 'n Rand is 'n rand. En 'n 10 rand is 'n 10 rand. Toe moet ons die geld nou leer. Toe kom die geld in. In Verwoerdse jare wat hulle Verwoerd geskiet het, toe bly ons nog in Kuilsrivier, kan nog baie goed onthou. 6 uur dan moet ons almal in die huis wees. Dan mag niemand op straat wees nie. Dit was verskriklike jare, is nou baie jare terug, want ek is nou 80 jaar oud dan. Baie jare terug, maar dit was die jare in by 16, as ek so reg onthou, het ons toe West Point toe getrek, saam met my oudste broer. Toe het ons nou hier gekom bly by my tweede oudste broer. Sy naam was Frans Brutus. En ja, ons het by hom gebly en toe het ek by West Point in die fabriek gaan werk. En die daai jare, dan moet ons nou, as die skeire nou nie skeire soos nou, is hier nie vis nie, maar daai jare die skeire vol hulle op die see. Die skeire was regtig vol, dan moet ons werk van, sê maar die skeire kom nou soggens hier 3 uur in. Dan moet ons sorg dat ons by die fabriek is, dan moet ons heel nag werk. Daar was nie 'n nagskof en 'n dagskoffie. Jy moet die vis klaar gewerk het en dan moet jy gou huis toe kom gaan slaap. En as die fluitjie blaas, dan moet jy weer op wees. En dan moet jy gaan werk. My pa het basies werk gedoen, hè. En my pa het op die plaas gebly, maar hy is ook mos 'n hulle moet ook mos see toe gegaan het. Hulle het hulle kreef gevang en snoek gevang. En dit, so het ons, en na daai het ons gekom uit van Schoongesig af, toe kom ons Midwest toe. Toe het ons daar vir 'n paar jaar, ons het daar uit het ons hier toe getrek. Oh, so u het eintlik daar gebly. Bly, ja, op Qua skool, huisves ja. daar in Midwest. Midwest. Ek het eers by Corbett gewerk, nee. En van Corbett af, toe gaan ek KOK toe. Het moet nog KOK geweest, daar met Dromedaris. Oh, okay. En toe sit we nog, toe het was eerst KOK en toe word die naam nou veranderd naar Dromedaris toe. En daar het ek hoeveel in 30 jaar gewerk. Kyk, ek het mos hawe toe gegaan, nee, toe sien ek maar nou die mense vlek. Toe sê ek, ek wil ook so graag so iets. My pa kan mos my geleer het. Toe het ek gesê as ek moet iemand wat daar in Midwest saam met ons gebly het. En hy persoon is nou al dood en hy persoon het vir my gesê, kom. Want sy gaan nou saam by, hy gaan ons hawe toe. Ek is weg. Die ek lig, die eerste hawe toe nie, gaan ons Bokkenbos se plaas toe. En daar het ek begin vlek, geleeg vlekke. Hulle het my geleeg totdat ek op die hawe uitgekom het. Toe dan Gaia later het vir my lekker touwys Touwys gemaak. wys gemaak daar die hawe. En daar het ek gewerk tot dat ek nou klaar gemaak het. Ja, is nou klomp jare wat u daar gewerk het. Ja, totdat ek nou, toe ek die kinders hulle ma dood is, toe is ek klaar gewerk op die hawe. En hulle ma is alweer oor die 3, amper 4 jaar nou dood. Jo, baie lank, nee. Ja. Jo, het nou tyd het baie gou Gou gegaan. Ek het eers kon gaan vis was, nee. En na die vis was, toe leer hulle vir my dom, die kan so aan mekaar vis was, die kon hulle so leer die so, leer plek Lekker, en ja. daar vanaf. Toe het hulle vir my begin leer, en ek het die kats nou om dit te gaan doen. Maar hoe toe ek los, toe sien ek nie meer kans om te bukken te staan in 'n bad water nie, om vis te was nie. So het ek geleer, laat ek nou ook besluit het, na Cel se dood. Ek gaan nie meer hawe toe nie. Ek het nog gegaan na die dood, maar die laatste jaar toe voel ek nie meer nie. Sê nie. My naam is Sarah Evelyn Carolus. Maar fantasties. Hè? Ja. Sarah Evelyn Carolus en ek is gebore op 'n plaas, nee, Mokkelsdam, is die plaas se naam. En daar was ek 5 of 6 jaar oud. Toe trek ons Cove toe. Nee, en toe gaan bly ons in die Cove tot ek 21 is. Toe ek 21 jaar oud is en toe trou ek met Charles Carolus. Nee. En daar vandaan af het ons Sandy Point toe getrek. Toe het ons daar gebly vir 45 jaar. Het ons daar in Sandy Point gebly. Maar voor daai wat ek nog as dinges nog kind gewees het, nee, het ek 15 jaar het ek gewerk by 'n fabriek van dinges fabriek canning. Nee, daar het ek gewerk en wat op daai grond gewees het. Nee, Suid-Oranje was nog nie daar nie. Nee. En die hawe, daar wat hulle die snoekvlek, daai was ook nog nie daar nie. En die huise wat daar gewees het, was net die wat aan Kleegele gebly het, wat nou nog bly. Daai huisies was daar gewees en voor daai huise was water. Nee, so oral daar wat Suid-Oranje is, daar wat die hawe is, wat hulle die snoek gevlek het, daar was net water. Tot daar voor by aan Kleegele se kant. Nee, daar wat weet op die heel by die huise wat in die voorkant bly. Nee, daar was die water gewees. En van daai geboue. So oog kan die pad. Daar was ons huis daar by die bome, né? Nou daai huis het nog daar gestaan, daar het ook blanke mense ingebly. So Pietie Carstens se fabriek was ook nog nie daar gewees nie. Al mense wat al plekke waar daar gewees het, was die compound en dan Sandy Point se fabriek. Hulle het vismeel gemaak, né? En daai mense wat daai huise wat julle nou daarin is, daar het ook blanke mense gebly wat ook in die fabriek gewerk het van Sandy Point. Soos Tannie Marine was ook nog nie daar nie. Nee, daai fabriek was ook nog nie daar nie. Soos die compound was daar. En dan was daai muur wat gebou gewees het. Toe bly ons al daar. Dan het dan ander mense die muur kom bou. Maar hulle die dinge is hulle so in die voorkant van ons. Oorkant die pad, daar het hulle die blokke gemaak. Daai sementblokke wat jy nou nog kan sien by die muur, né? Nou daarvan het hulle as hulle die blokke klaar gemaak het en dan word daai blokke muur doorry en toe het hulle daai dinges gebou. Daai muur gebou, ja. Sien daar. Ek was 21 jaar dat ek getrou het en ons het daarvan af net 'n paar maande by my pa gebly. En daarvan af, sê maar, van June maand het ons daarvan af gekom, ons my man getrou. June maand, paar maande het ek by my ma en pa gebly en daarvan af het ons Sandy Point gekom. Want dit is al die tyd nou in Sandy Point, want die bestuurder wil al gehad het ons moet daar kom bly. So it's gonna be closer to work. Was Ja, en toe het ons daar gebly tot daai jare wat ons klaar gemaak het daar. Maar dit was baie moeilike dae gewees wat ons hiernatoe moet kom. Want die jare wat jy daar gebly het, was jy het so geheg aan die plek geraak. Soos julle wat nog klein gewees het, ons het so lief geraak vir julle en lief geraak vir die mense wat daar gekom het. Nee, hulle het so in ons diep in ons harte gekry. En daarvan af het ons die kant toe gaan, hier toe kom, maar dit was baie, al het ons die huis hier, maar dit was baie moeilik. En betaal het siek geraak, ek het siek geraak. Want ek wil nie geglo het nie, toe hy dokter toe gaan, toe sê die dokter, dit gebeur so, as jy van huis tot huis gaan, of as jy miskien uit jou vrou uit te gaan het, of uit jou man uit te gaan het. Toe kom dit vir my by, wat die dokter sê, van huis tot huis. Maar dit is mos waar. As jy gaan van die huis, en jy kom daar na de week kom na 'n ander huis, dan is dit jou eie huis hierso. It's not, Maar it jy doesn't feel like home. Ja, maar So, daar het jy gewoond geraak. Kinders het groot geraak daarso. So dit was maar 'n moeilike ding is gewees. Maar ons was baie gelukkig in Sandy Point. Want almal het vir almal geken. Soos die spanne wat in die compound gebly het. Dan is hulle het net so, hulle het nooit iets kwaad wou doen daar nie. Sien, want hulle het vir ons geken en die mense wat ook daar gebly het. Ja, ek is Shalina Gillis. Ek is gebore in Stompneus Bay in 1969. Ek het daar groot geword en ek is nou nog daar. Ek het groot geword in die onderblok. Ek weet nie of julle weet van die onderblok daar wat die visfabriek nou is. Ja, ek het groot geword daar. Ek het by Eden skool gegaan, Western toe gegaan en daar vanaf het ek fabriek toe gegaan. Vir 20 jaar het ek in Stompneus Bay, Lucky Star of soos almal ken, Oceana gewerk. En na daai het ek gaan studeer vir ECW, ECD, vir, hoe kan ek sê, 'n dag, en ek het met 'n dagsorgie begin agterna. So 10 jaar terug het ek was 'n besoek gewees dat hier was 'n man, ek weet nie of julle van George William ken nie. Hy was die eerste Khoisan chief hier so in St Helena Bay area. En hy het toe afgetree as 'n chief weens sy siektes en sy ouderdom. En wat toe gebeur het, is dat daar was 'n council gewees en die council. Ek het niks geweet van Khoisan en goed nie. En die council het vir my aangestel as die Bloodline Council. Ons is die West Coast Bloodline Council. West Coast Griqua Bloodline Council. As ek so praat van die West Coast Griqua Bloodline Council, is dit as hulle gaan sien en gaan hoor die naam is 'n bloedlyn, né? Oral waar ons gekom het, het ons gehoor ons is familie en as ons ingegaan het in die mense se geskiedenis, soos maak 'n voorbeeld soos my Paramount Chief Andrews, toe ek ook daar kom in Lammasbaai en vir hom ontmoet en toe hoor ek ook maar hy is my neef, my pa se neef. En die hele St Helena Bay area tot verby in Port Nolloth, Namibië homself, daar het ek ook groot geword 'n tyd lank, is 'n bloedlyn familie. Dan is ek altyd vir die mense, as hulle sê so van die inkomens, dan sal ek sê nee, as julle gaan kyk en gaan navorsing doen, hoekom ons mense so verspreid is onder mekaar, dan sal julle weet waarvan ons praat. Ons mense was weggejaag, hulle was vermoor, doodgemaak en toe moet ons mense vlug. En daarom kan ek sê, Namakolandse mense is my mense. Verstaan jy? Ek het 'n baie politieke agtergrond ook. Ek kom van Umkhonto we Sizwe af. Ek kom van COSATU af. Ek was vir 20 jaar FAWU se voorsitter by St Helena Bay Fishing Lucky Storms, ja. As jy gaan kyk nou na, as ek praat spesifiek van St Helena Bay area, dan word ons mense baie benadeel. Ons kry nie erkenning nie, weens dat die BBE soort vir ons agteruit. Daar is nie werkgeleenthede vir ons mense nie en ook nie werk vir ons jong mense nie. Waar ons deel is van vissergemeenskappe is daar, as ek praat van die local munisipaliteit homself, is daar nie, daar is nie 'n, hulle het nie 'n youth program om vir die jeug op te lig nie. En daarmee het ek 'n probleem. Toe hulle vir my kies, wil ek nie eers aangewys het nie. Van ek het niks geweet van die Khoi nie. Ja, ek het geweet van die geskiedenis, maar van my eie geskiedenis, my stam. Maar ek het nie geweet van die oudstes nie, en die youth nie, en die women's league nie, en volgens jou struktuur wat jy moet hê as jy 'n chief is. So toe het ek gaan naslaan doen. Ek het baie navorsing gedoen. Ek het baie met die oudstes gaan praat. En op die einde van die dag, in die begin was dit baie druk op my, weens dat ek praat namens die hele St Helena Bay. En vir my het dit baie gegrief oor dat, hoe ek net al gesê het, ons mense kry nie werk. En daai is my grootste hartseer en dit sit baie druk op my weens dat ek gaan in gebiede in gaan praat daar met die mense en dan word ek aangesien as 'n rasis. En vir my is dit nou, omdat ek die geskiedenis ken en omdat ek die wette ken, van die Khoi en die San wet, wat nou weer gaan hersien word miskien, vind ek het nie meer moeilik nie, weens van ek verstaan het, hoe die Khoi ons moet protokol volg, allerlei klas goed is. Ek het 'n senior hoe my, en die ander ding is, gaan doen naslaan werk oor jou as geheel, waarvanaf kom jy, wie is jou familie, en op die einde van die dag, as jy daai ken, kan niemand vir jou niks sê nie. So ek is gebo, ek sal altyd sê, ek is die chief van die West Coast Griqua Bloodline Council, en omdat ek die geskiedenis van St Helena Bay ken, kan niemand vir my niks sê nie. Huh? Hi, goeiemiddag. Ek is Maxine Davids en vandag het ons 'n verskriklike fenomenale vrou in ons midde, Samantha Horizon. So ons gaan nou 'n bietjie met haar gesels oor hoe was haar tydperk, hoe sy opgegroei het en watter experience sy opgedoen het tydens apartheid. Are you ready? Yes. Goeiedag, ek is Samantha Horizon, soos jy gehoor het. Ja, van Vredenburg. Vandag ontdek. Ek is eintlik 'n produk van die groepsgebiede wet. Nie voorheen geweet nie, vandag geweet. vandag gehoor. En toe ek vandag die uitnodiging kry, toe weet ek net ek moet kom. Want dit was amper half, ek kon nou met my ma gaan sit en gesels en vra mami, nou wat het toe gebeur? En onmiddellik kom het by my, maar sy is 'n produk van 'n groepsgebiedewet. Sjoe, that's deep. En ek het groot geraak in Vredenburg, maar kom eintlik uit die Kaap uit. My pa is 'n Kaapenaar en hy is gemeng met Duitser. Of my oupa en my ouma is eintlik Hopefielers, Cleophas en Williams. Eintlik Hopefielers, hulle moes toe met die groepsgebiedewet uit my kliniek trek. Sjoe. Vredenburg toe. En dis waar my ma swanger geraak het. En sy moes ook die Kaap verlaat om in Vredenburg te kom trek. Sjoe. Om in Vredenburg te kom bly. En ek het sy het heeltemal kontak van my pa verloor. En ek kon toe weer 18 jaar oud. Sjoe. So ja, maar That's ek het in amazing. Vredenburg groot geraak by my ouma en my oupa. My ma was daai tyd soos ons het gesê het, 'n bediende. Sy het in die Kaap gewerk. Einde van die maand huis toe gekom. Ek was maar ouma en oupa kind. Okay, So, al die pad. Al die pad. Tot, ek dink tot 7 jaar oud toe my ma weer trou. Toe sy nou permanent huis toe kom. En daar waar ek was, was ek deel van alles whatever in die gemeenskap gebeur het, was ek deel van, want ek het in moordkuil groot geraak. Ek weet nie, as 'n mens sê moordkuil, dan klink dit baie weird. Dan kyk mense jou amper so, moordkuil. Maar moordkuil, die tweede laaste straat. En ek het met erge armoede het ek groot geword. En as ek nou terugdink, was dit suiker op my brood. Ja, was dit varkvet op my brood. Was dit 'n buitetoilet. Daar was nog wateremmers wat ons van buitekant af moes ingebring het. So soms was dit my duties. Daar was 'n piepie-emmer wat jy soggens moes uitgedra het uit die huis uit. Ons duurste ding wat in ons huis was, was 'n stoof, 'n douwe. Ek weet nie of julle kan onthou nie. Ons het met 'n douwe stoof groot geraak. Die pyp het deur die dak gegaan. So die rook, elke een van Moordkuil se huise, dit was mos skakelhuise, het 'n douwe stoof gehad. En dis wat ek seker altyd sal onthou. As ek my oë soggens oopgemaak het, het die water gekook en ek het moerkoffie geruik. En my oupa het met 'n rietbesem die buitekant van die jaag, het my oupa soggens vroegoggend het hy die rietbesem gevat en die buitekant gevee. En dan as ek in die oggende uitgegaan het skool toe, dan het ek stof geruik. Dan het hy stof reuk nog so in die lug gehang en dit was so maar dit sal my altyd bybly van my jonk of my opgroei jare. Ja, ek is toe nou gebore die kant. En vanoggend het sy met my, omdat ek baie siek was. Sê sy vir my, sy kon my nie dokter toe vat nie. Sy het my suster, my auntie gevra om my dokter toe te vat, want daar was nie blank en coloureds was nie daai tyd toegelaat om te trou nie. Nee? Hulle was nie toegelaat om te trou nie. Nee, daar was nie so iets nie. So die een ras moet bly in sy ras. Yes. Jy kan nie uit jou ras uit in 'n Jy ander kan ras nie. En sy trou nie. So het was restricted. Het was restricted. En omdat ek baie blank gelyk het met geboorte, kon sy my nie dokter toe, of wou sy my nie dokter toe vat nie. My auntie het my altyd dokter toe gevat. Want sy was bang, hulle gaan haar opsluit. Wow. En ek sien nou nog die vrees sommige kere in haar oë. En sy sê vir my, Mandy, weet jy, jy was amper elke week siek. Dan bid ek, jy moet gesond raak, want ek wil jou nie. En dokter Fortuin was my dokter. En want dan moes my auntie my toegemaak het, toegedraai het, heeltemal toegemaak het, as sy geloop het. Want die polisie kon haar vra of dit 'n blanke kind is en of dit 'n colored kind is. Jo. Ja. So u was baie, u skin Ja. tone was baie Baie lig. lig. En my hare was blond, nie blond nie, maar het was baie lig. Ja. So hulle kan dink dit was 'n gesteelde kind, miskien dalk. Okay. So ja, en sy, ek dink vir haar het, of vir my ouers het apartheid baie meer seker maar geraak as vir my. Maar hulle het gewoond geraak aan dit wat hulle, want onthou daai tyd Het hulle gedink is lekker om op die plaas te bly. Is lekker om maar net te ontvang van die boer af. My oupa het 'n alkoholist, was 'n alkoholist. Ek kan dit nou sê, want hy het hierdie week en naweek het hy gedrink. Want dit was deel van hulle amper half nie betaling nie, payment, ja. maar dit was ons hulle payment. So hulle het 'n kan gekry as hulle goeie werk gelewer het, né? Goeiedag sê meneer Eugene, Melissa hierso. Voel u gemaklik om 'n interview vandag saam met my uit te voer? Ja. Okay, dankie vir u toestemming. Ons community was baie tight. En ons het uitgekyk vir mekaar en die crime was min. Ek kan laat buite gespeel sodat ek dit nou so noem. En het was lekker. Het was baie en ons het omgegee vir mekaar. Het was omgee. Okay, billik. Watter verhoudings het bestaan tydens gemeenskappe in daai jare? Gemeenskaps verhoudings het eintlik maar bestaan as daar miskien kerkbyeenkomste gewees het en bewusmakings geleenthede wat hulle nou miskien gesê het ons moet meer beweeg na ons waarvanaf ons kom, soos ons bruingemeenskap. Ek hoor deesdae hulle praat van Khoisan. So dit is vir my, dit vat nogal in my hart om te besef dat ons moet meer bewus gemaak word van waarvan ons kom. Want as jy nie weet waarvan af jy kom, jy gaan jy nie weet waar toe jy gaan. Ek het in 'n huis groot geraak waar my pa was baie polities gemotiveerd. Sien, en hy het vir, kyk, ons was mos baie geoppress. Sien? Ons was baie geoppress. So ons was bewus gemaak dat ons moet politically aware is. So en baie van ons mense is baie min kanse gebied om dit te doen, maar in vandag se, soos dinge vandag verander het, kan jy dan sien dat ons mense is bewus van dinge en dat ons kan verandering bring as ons net die regte omgewing skep om verandering te laat gebeur. Ek is Niklas Hermanus Links. Ek is oorspronklik van die Noord-Kaap, van 'n plekkie Kakamas. Dis daar waar ek opgegroei het, daar het ek my laerskoolloopbaan gedoen en van daar het ek my hoërskoolloopbaan hervat op Upington, Carlton van Heerden. En daar het ek die meeste tyd van my tyd het ek daar spandeer en ek was oral op reis. Ek was eintlik 'n reisiger. Nou, ek het daarna gekom, toe kom ek St Helena Bay toe. Dit is waar ek my kom vestig het. My kinderjare het ek op die laerskool, NGK Laerskool Kakamas. Daar het ek skool gegaan. Skool of wat ek in destyds gehad het in, sê, standaard 2, graad 4, was meneer Boesak. Die huidige meneer Ellen Boesak se pa. Hy was die skoolhoof by daai skool. En daarna toe was die skoolhoof meneer Henry Hoon. Nou meneer Hoon was 'n moeilike man. Ek sal u vertel dat ek in daai tyd, terwyl ek nou skool gegaan het, ja, graad 5, 6 en 7. Toe graad 7 kom, toe moes ek aansluit by die koor. En weet julle wat, in die apartheidsjare het ons maar baie pak gekry. Jy het so pak gekry wanneer jy net by was. Het jy eens kwaad gedoen nie. As jy net by was, dat jy ook pak gekry. Nou dan moet ons Saterdagoggende gaan koor oefen. En bewaar die ou se siel wat nie by daai kooroefening is nie. Hy hoof los die kinders net so. Daar gaan hy en hy gaan haal die manne wat nie daar is nie. En so ek kry 'n pak slaag en maandagoggend weer kry jy weer 'n pak slaag. Hy het dit nog die in hy pad het ja daai kweperlat hulle gebruik gemaak van die rotang en die kweperlat. En dat was moeilike tye. Dat was ook lekker tye. Die ding wat my genoop het om 'n onderwyser te word, was omdat ek het 'n liefde daarvoor gekweek. Ek het, by julle kinders, ek het ongediplomeerd het ek skool gehou. Ek het nie 'n diploma, onderwysdiploma gehad nie, niks. Ongediplomeerd het ek vir 2 jaar in die Kakama skool gehou. Hierso het ek ook nog vir 'n klompie jare, altesamen 12 jaar, het ek ongediplomeerd skool gehou. En weet julle, tot voordeel van die government, tot voordeel van die onderwysstelsel, ek is minder betaal, omdat ek nie 'n onderwysdiploma het nie. Ek meer en ek het meer en meer skool gehou. Ek het 'n liefde gekweek vir die skool. Ek het liefde gekweek vir kinders. En vir kinders is ek baie lief. Weet jy, ek kan nie 'n kind sien huil nie. Ek kan nie 'n kind sien hartseer wees nie. Ek kan nie 'n kind sien bedel nie. Ek kan nie 'n kind sien kwaad doen nie. Ek kan nie 'n kind sien 'n ander ene molesteer of slaan nie. Dat was teen my beginsels. Daarom het ek lief geword vir 'n kind en ek het besluit, hier gaan ek my vestig in die onderwys. Dis hoekom ek onderwyser geword het. Goeiemiddag mevrou. Ek het gehoor dat u senior burger is in Saldanha, van Saldanha. Is dit korrek? Dit is heeltemal in die hak. Kan u ons meer vertel van u self? Ek is Margaret Makalima, getroud Korbel. Ek is eintlik van Lamberts Bay. 5 jaar was ek toe ek in Saldanha kom. So ek is 55 jaar as ek in Saldanha. Nou kan u net asseblief vir my meer agtergrond gee oor u kinderjare? Ja, ek was 5 jaar toe ek in Saldanha kom. Die skool van Saldanha was in bou. So my ouer susters en broers het by St Andrews begin skool gaan, want Saldanha het nog nie skool gehad nie. Toe ek begin skool gaan, toe is hierdie skool toe klaar. Ek het sub A tot by standaard 5 het ek hier skool gegaan. So my lewe lank is ek hier in Saldanha. En kan u asseblief vir my meer vertel oor u tienerjare wat u opgegroei het in Saldanha? My tienerjare was baie bedruk, want ons het nie oopte gehad nie, ons het nie geleenthede gehad soos julle vandag het nie. Ons moes ook maar, ons het onder druk gelewe, soos om het plain in Afrikaans te sê, het ons onder druk gelewe, want ons het nie die voorregte gehad wat jong mense vandag het nie. Ons was beperk, byvoorbeeld as jy by die slaghuis ingaan, is daar nie blanke kant en 'n blanke kant. En jy moes gewag het in 'n ry. As jy in 'n ry staan en 'n blanke persoon kom na jou, word hy of sy voor jou gehelp en jy mag niks sê nie. Dit is in die beknoptheid dat ons gelewe het. Goeiedag, sê Margaret. Ek is Reginald. Kan u dalk vir ons net meer vertel van wat u wil geword het, of wat was die droom geweest toe u op skool was, wat wil u bekom het? Middag Reginald. My droom was om 'n dokter te word, 'n snykundige dokter. Maar soos ek nou net gesê het, ons het in 'n bedrukte lewe gelewe en omdat ons 10 kinders was, kon my ma, wat 'n enkel ouer was, nie toesien dat ons skool klaarmaak en ons drome gaan uitlewe nie, want apartheid het baie van ons drome geberoof. So iemand hy was nou moeilik nou, en hoe was het in die huishouding gedurende met hy 10 kinders nou? Dat is seker baie opwindend geweest van. Dit was opwindend om binne in die huis met my broers en susters te lewe, want ons was kinders wat baie omgegee het vir mekaar. Maar om ons drome uit te leef, dit was vir ons onmoontlik, want my ouer broers en 2 ouer broers en 2 ouer susters moes gaan werk het om my ma te help. My ma was ook 'n sieklike vrou, sy het epilepsie aanval gekry, so sy kon nie eintlik regtig werk nie. So hulle moes vir haar help en die staatstoelae wat sy gekry het was daai jaar maar verskriklik min. En so ons het maar onder die broodlyn gelewe, kaalvoet skool toe gegaan, melsersakke was ons tasse vir ons boeke en die klas wat dinge. So ons lewe binne in die huis was alright, maar buite die huis om verder te gaan studeer, dit was die drukking, want die apartheid het, en ek gaan dit weer sê, die apartheid het ons regtig ons drome geberoof, regtig geberoof. Want daar was nie iemand wat my ma kon gehelp het om vir ons te help nie. En as jy teruggaan na die skool toe, na die laerskool toe, na ou teruggaan na die ou meneer, soos meneer Vry, meneer Bey, die skool of meneer Clark, en jy vra wie is Makalima, as ons altyd die intelligentste kinders op daardie skool daai tyd gewees. So ons kon ons drome bereik het as daar vir ons geleenthede geskep was. Verstaan jy? My naam is Jannie Simmery en ek is groot geword, ek is gebore op Hopefield. Dit is nou 'n buurdorp van Langebaan. In daai tyd toe ek nog groot geword op Hopefield, toe was daar 2 dele waar ons gewoon het. Die een deel wat het is genoem nou die dorp. Daar die wit mense gebly. Ons bruinmense het gebly in die ander deel, Ou Kaalfontein. En nou ja, die paar bruinmense wat toe nog destyds in die dorp gebly het, in die wat is genoem het, waar die wit mense gebly het, hulle moes later, as gevolg van die groepsgebiedewet, moes hulle toe ook weer optrek na Ou Kaalfontein toe. En dat is ons al die, daar waar die bruinmense gebly het. Nou ja, die huisies waar ons gebly het, was riethuisies. Daar was nie paaie, steerpaaie nie. Daar was net sandpaaie. Die huisies wat gebou was, die dak was van riet, die mure was van riet. So dit was maar baie eenvoudig. Daar was ook nie ligte gewees nie. S'aands was dit pikdonker en ons kinders het altyd die mense daai tyd gesê, was ons bang gewees vir die spooke. Hulle sê dat was spooke aan die donkerte. In elk geval, dit is waar ek groot geword het. Ja. So, u het al groot geraak en al. So, hoe het u skool gegaan? Ja, ek was omtrent so 8 jaar oud toe ek skool toe gegaan het. Daai tyd was dit nog 'n bietjie klein Sapa, groot Sapa, Sabie. En ek was amper in Sabie uit die skool uit, want as my oudste suster die daar by die huis gewees het, dan wil ek ook by die huis gewees het. En wat my baie, wat eintlik vir my altyd sal bybly, ek het eendag ook uit die skool uit gebly, dit was gewees toe ek Sabie. Toe het my pa vir my 'n goeie pak slaag gegee. En Ek het nooit weer hierdie skool uitgebly nie. Ek het matriek geslaag in 19 Sorry. Ek het matriek geslaag, dwars gegaan, dwars deur matriek geslaag. Schoonspruit Hoog in Malmesbury in 1962. 1963 en 64 het ek onderwys gedoen, opleiding gedoen in Oudtshoorn. Ja, en so het ek dan, dit was die tyd toe ek skool gegaan het en my onderwysopleiding gekry het. Die onderwys in die apartheidsjare was baie, ek kan sê dat dit was baie minderwaardig geweest. Ons het maar hulle het het genoemd die ghetto-onderwys, die apartheidsmense, die aktiviste het het genoemd ghetto-onderwys, die type onderwys wat ons gekry het. Ons het nie gespesialiseerde onderwys gekry nie. Ek later kom by die vakke wat ek gegee het. Maar ek wil net 'n bietjie eers gesels oor onderwys van daai tyd, was minderwaardig geweest. Jy weet, ons het hier byvoorbeeld die sportfasiliteite gehad, soos die kinders het maar op velde gespeel wat besaai was met dorings. Ja, daar so het ons rugby en so het ons sport beoefen. Ja, daar was nie vir ons daar die voordele gewees nie. En ek kan net vir u sê dat daar was ook nie eintlik veel, as jy veel om van te kies wat beroepe betref nie. Hulle het mos gehad daai tyd spesiale soort van beroepe wat net wat kan ek nou stel, net vir blankes bedoel was. Die meeste van ons kleerlinge, en ek sou ook maar sê die van ons swart mense die wat geleerdheid gaan gekry het, die meeste moes maar polisiemanne geword en onderwysers ensovoort, jy weet. Maar daar was nie eintlik veel keuse gewees. Vandag is dit daar baie meer kanse en geleenthede vir ons mense om, jy weet, om te kan ergens te gaan deur en verder te gaan studeer, en baie beroepe het oopgegaan waar mense nou kan van kies die rigting waarin hulle graag wil wees. Because when numerous encounters happened with the Europeans where they landed on our shores, they actually met with a people they called the Khoi San. I mean, that's actually a term that they developed over years, talking about the Khoi San, and the one derogatory term that they used for the Khoi was Hottentot. The other counterpart of us, the San, was called the Bushman. But between the Bushmen and the Khoi, the difference there is actually the Bushmen are the people without cattle, so they are called hunter-gatherers. Whilst your Khoi normally are referred to, and as we call them, the Hottentot or Hottentot or whatever you want to call them, the Khoi are normally the folk that had cattle or sheep. And that's actually where they distinguish between the Khoi and the San. But in actual fact, the Khoi and the San is actually one big nation. Because many moons ago, the San and their history is dating back to more than 50,000 years. They were the first people who actually had been in South Africa. And out of them, there was actually a new breed, what I want to call it more or less, that actually developed it. That was the Khoi, because they actually interacted with people from West and East Africa who had cattle. And that intermarriage between those two actually gave birth then to the Khoi. So the Khoi is a hybrid of the San. And you can go into various history books and articles that was written about that history to actually come to the conclusion that it is actually one big nation, one is just a hybrid. It's only in the 90s that people started to talk about being Khoi and being San. Because it has been depressed, it has been oppressed. People didn't want the Khoi and San to be acknowledged. So in my life, it came in my late 30s, and it's sad because you've missed a whole generation or two of people that could have actually conveyed the story to us. And that's where we actually are envious of our Nguni brothers. Because if you look, for example, at the Xhosa, they've got their tribal history that could have continued because they had their homelands where they can still exercise their customs. But the Khoi and the San in the Western Cape, they were actually forced to abolish their language, abolish their culture. We also know of the raids that were done by these commandos, these veld commandos of the white Boers who actually became what they call the Freeburgers, nee, the Vryburgers in Afrikaans. And they wanted to own land that didn't belong to them. So the only way to actually own that land is to make sure that the people who historically have an affiliation with that land, to chase them off that land, break down their tribal structures. So we were very much more at the brunt of that oppressive behavior of the white colonial mind that wanted to destroy history, they wanted to destroy our culture. But we are actually bouncing back. Atua tuma kamske. That's what we are saying. Atua tuma kamske. We are bouncing back. We are actually saying the struggle still continue. In the days of Maxwell, we said A luta continua, but that was a foreign language. Our language say Atua tuma kamche.